Nou ja, hier is ek alweer na 'n paar dae van lekker afkak in hierdie hitte. Maar soort van leeg. En ek gaan gou hierdie wat ek nou gesê het, hierdie arch doen. So die masjiene is uit. Die afmetings is geneem. Net gou nog 'n bietjie korter sny. En ja, ek gaan gou hierdie garage seël. Die vloer is maar in pretty crap state, maar ek het dit regtig goed gekry om dit te seël. Ek sal 'n bietjie later deel daarmee. En dis hoe my braaikamer nou lyk op die oomblik. So alles al my tools mooi uitgelê. En ek het besef ek het freaking baie tools. En het lyk soos 'n plattelandse hardewarewinkel. Maar wat ek nou moet doen is nadat ek daai nou uitgesny het, moet ek nog al hierdie crap uitdra. Tuingereedskap gaan maar buite bly. Daar is nou nie in die vrou se wasmasjiene en wat not. Sal ek maar om dit met werk vir een of ander manier. Either dit of laundromat. Sal maar sien. Maar vordering gaan goed. Man alleen, lê baie werk.